Goedemorgen vrienden, dit is vandaag donderdag 4 april 2024. Heere God, U die skepper van die hemel en die aarde, die skepper van die sterren en die planeten, en voor ons als mensen een van die wonderlijkste goed, die skepper van die zon. Heere, wanneer ons die zon aanskou, die stralen van die zon aanskou wat het op die aarde skyn, en die zon ons die verbrand nie, is dit 'n wonderwerk. Dankie dat ons elke dag, boonbehalwe al die ander wonders, elke dag deur die zon wakker gemaakt wordt wat opkom. En elke dag, Here, verwonderd kan staan, dat U die zon vir ons gegee het. Dankie daarvoor, Here. Here, ons kom bid vir Stefan, ons kom draai hom aan U op, ons kom plaas hom in die Vader hande, ons kom vraag vir U, maak hom toe met U genade, ons kry hom vraag vir hom, ons kom vraag vir die Here, dat sy arms ten volle sal werk, sy bene ten volle sal werk, dat hy totale funksie van al sy ledemate sal terugkry. Here, ons kom bid vandag vir alle kinders in ons land en in die wêreld wat met 'n gebrek gebore is. Here, wat verstandelik nie al die funksies het nie, wat motories nie al die funksies het nie, party wat verstandelik en motories nie die funksies het nie. Here, ek kom bid vir hulle ouers, ek kom bid vir hulle broers en susters, bid vir hulle familie. En die uitdagings wat rondom dit is, ek kom bid vir elkeen van hulle en ek kom vra vir die Here om op 'n ongelooflike manier, 'n wonderlike manier vir hulle krag te gee. Ek dink sommer in ons eie gemeente aan twee mense op hierdie stadium, Here, wat al 18, 19 jaar saamkom. Here, wat so met soveel liefde na hulle dogter kyk wat nie kan praat nie en nie kan loop nie. Maar Here, wat dit altyd met blymoedigheid doen. Here, seën U ook vir hulle, U weet vanoggend wie hulle twee is. Dankie Here dat ons so kan saamkom en vir U bid. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ons is by 'n baie interessante gedeelte natuurlik. Ons is nou by die inname van Jericho gewees. En dan hier op die einde van Joshua 6, nadat Jericho nou ingeneem is, nee, dan staan daar die volgende in vers 26 van Joshua 6. Joshua destyds plegtig verklaar: die Here sal die man straf wat die stad Jericho probeer herbou. Dit sal hom sy oudste seun kos as hy die fondament lê en sy jongste as hy die poortdeure hang. Die Here was by Joshua, Joshua was oor die hele land bekend. En nou vriende, in 1 Konings, ek wil julle gou soontoe vat, want onthou nou wat ons daar gesê het, in 1 Konings 16, is nou Agab wat, ons sal nou later nog by hom uitkom, wat mos nou absoluut 'n goddelose koning was. En in daai tyd staan daar die volgende in vers 34 van 1 Konings 16. In daardie tyd het Geel van Bethel die stad Jericho opgebou. Toe hy die fondamente daarvan gelê het, het sy oudste seun Ibram gesterf. En toe hy die poortdeure gehang het, het sy jongste Segom gesterf. Dit was ooreenstemming met die vervloeking wat die Here deur Joshua seun van Nun uitgespreek het. En dit was net vir my, ek het interessant om dit net vir julle te noem. Okay. En nou is ons natuurlik, liewe vriende, hierso by 'n gedeelte in die Bybel waar ons sien dat die Israeliete moet gaan teen Ai veg. Ai is sommer 'n niks werd ou klompie mense. En die waarheid te sê, Joshua stuur verkenners uit. Hy sê, hoorie, gaan verkenne bietjie. Die ouens kom terug sê, gaan so 3000 van hulle. Ons kan net so 'n paar, of was dit so, hulle is min, ons kan net so 3000 manne na hulle toe stuur. Dit is nie 'n probleem nie. Die ander maar so 'n bietjie rus en 'n bietjie net rustig raak. Ons hoef nie almal nou te gaan en onsself moeg te maak nie. En dan sien ons gaan hierdie mense, hierdie soldate, en dan verslaan Ai hulle. Ek bedoel, hierdie ouens is later op die vlug, liewe vriende, hulle word verslaan, 36 van hulle word doodgemaak, so sê dit hierso vir ons. En dan staan daar
Die volkse moed is gebreek. Nee, maar jy kan nou dink, vriende, hulle het nou Jericho ingeneem, want nou hulle is omring deur al hierdie kom ons sê aan by goddelose state, heidense state wat van angs en bewing altyd voor Israel uitgegaan het, want hulle het geweet God is met hulle. En ewe skielik kom hierdie ou klein plekkie en hy verslaan vir Israel. En onmiddellik kan julle nou dink, daai boodskap versprei na hierdie ander lande toe en onmiddellik gaan hulle mos nou kans sien vir Israel. Dis mos wat gaan gebeur. As hierdie uitjie hulle verslaan het, dan kan hulle miskien ook al 'n bietjie probeer. Dan staan dat die volk se moed is gebreek en Joshua het sy klere geskeur en tot die aand toe met sy gesig op die grond gelê voor die ark van die Here. Hy en die leiers van Israel. Hulle het stof op hulle koppe gegooi en toe sê Josef: "Ag Here, waarom het U hierdie volk oor die Jordaan gebring? Om ons in die mag van die Amorite oor te gee, dat hulle ons kan uitroei, het ons toch maar liever oor kan die Jordaan geblei. Here, wat moet ek sê, nou dat Israel vir sy vijande moes vlug? Die Kanaaniete en al die inwoners van die land sal daarvan hoor, en ons omsingel, en alle gedagtenis aan ons uit die land uitroei. Wat sal u doen om die grootheid van u naam te verseker?" En dan sê die Here vir my: "Moet, staan op baie stof uit, kom. Staan op baie stof uit. Kom maar, ek gaan gou 'n bietjie vir jou sê wat het gebeur. Israel het gesondig. Israel het gesondig. Hulle het die verbond van my verbreek. Hulle het goed wat aan my gegee gewees het, want hulle moes alles doodgemaak het, alles verbrand het hulle gesteel, hulle het gelieg en daar's van die goed in hulle besit, nê. Daarom sê God vir Joshua, daarom sal jy nie teen die vijande kan vlug nie, jy sal die hele tyd vir die vijande op die vlug slaan, want julle het gesondig. En dan, as julle nie al die gewyde goed tussen julle verwyder nie, sal ek nie meer by julle bly nie." Sê ek, sê God vir Joshua. Nee, vriende, weer eens gehoorsaamheid, dissipline. Ja, ek sê die goed baie vir myself ook, vriende. Jene, ons raak so makkelijk ongehoorsaam, nee, is dit nie waar nie? Ek bedoel, hierdie ou kom ons nog nie sê, hy het nie geweet, hy het nog die hele tyd gesien wat God gedoen het, en die vet weet, liewe vriende, hy gaan doen die teenoorgestelde, hy gaan steel 'n paar goed. Nou sê God vir Joshua, reinig julle self, daar is gewyde goed tussen julle, gaan kyk 'n bietjie wie is die manne wat wie is die mense wat het gesteel het, en dan bring hulle 'n bietjie na vore. En dan staan daar, hierso in vers 15, die man wat gevang word met die gewyde goed, moet verbrand word, hy en al sy mense, want hy het die verbond van die Here verbreek, en 'n roekelose sonde in Israel begin. En dan het Joshua vroeg die môre opgestaan, het almal van stam, na gesin na vore toe gekom, en soos Akan op die ouende dan nou in die Juda stam geïdentifiseer, en Joshua het vir Akan gesê, "My seun, gee tog aan die Here, die God van Israel, die eer wat hom toekom, en doen belydenis voor hom. Sê my wat jy gedoen het, moet dit nie vir my wegsteek nie, ne? En dit is ook vir ons, vriende, Christus het vir ons gesterwe aan die kruis, dis waar, maar ek en jy vang nog steeds twak aan, so ons moet nog steeds in ieder geval vir God kom sê en vir Jesus en die Heilige Gees, jammer die Here oor dit wat ek gedoen het, ne? Nie so dat jy gered is nie, vriende, ons moet nou daarmee verby, omdat jy gered is. En dan sien ons Akan sê vir Joshua, dis waar, ek het gesondig teen die Here, die God van Israel, wat ek gedoen het, ek het onder die buit pragtige klere uit Sidar gesien en ook so wat 2 kg silwer en 'n staaf goud van meer as 'n halwe kilogram, ek wil dit baie graag hê en ek het dit gevat, dit is in die grond in my tent, die silwer is heel onder, en toe die manne gegaan, hulle het die goed loop uithaal, liewe vriende, en het gebring na Joshua toe. En dan, liewe vriende, vat Joshua vir Akan en hy bring hom na die Akorlaagte toe en ook die silwer, die klere, die staafgoud, Akan se seuns, Akan se dogters, sy beeste, sy donkies, sy kleinvee, sy tent, alles wat hom aan behoort het. En Joshua het gesê, "Jy het die dood oor ons gebring, vandag bring die Here die dood oor jou." Die hele Israel het vir Akan met klippe doodgegooi en hom en sy mense en sy besittings verbrand en met klippe toegegooi. Hulle het 'n groot hoop klippe boop gepak, dis vandag nog daar. Daarna die Here se toren bedaar. Hulle noem die plek tot vandag toe Akorlaagte, waarin hom doodgemaak het. En Akorlaagte beteken maar net in Hebreeus, liewe vriende, die dood oor ons gebring. Akan het die dood oor ons gebring. Nou, terwyl ek nou hierdie gedeelte net so gelees het, ek maar net weer onder die indruk gekom hoe gelukkig moet ek en jy nie wees dat God vir Jesus Christus na hierdie aarde toe gestuur het.
Jesus wat in ons plek om sterf het, wat ons hierdie afgelopen naweek herdenk. Daar is geen ander godsdienst in die wereld soos christelike godsdienst. Al die ander godsdienste is opklim godsdienste. Jy moet goed doen zodat jy by die hemel kan uitkom. Ons het een afklim godsdienst. God klim af na ons toe in Christus. En wanneer ons in Christus Jesus glo, is ons gered. As Jesus nie hier was nie, lieve vriende, as Jesus nie gesterf het vir ons nie, het God ons nog steeds gestraf, die hele tyd soos hy hierdie mense gestraf het. En daarom het God Christus gestuur op die ouende, om in ons plek te kom sterwe, anders het hy ons die hele tyd, lieve vriende, gestraf, want ons is maar soos die Israelite vriende, ek moet nou eerlijk sê, julle is miskien nou 'n bietjie op 'n ander vlak, maar ons ongehoorsaamheidsvlakke is mind-boggling. So ons moet baie dankbaar wees vir Jesus, dat God vir Jesus gestuur het om in ons plek te sterf, maar wat ek net maar weer hieruit kry, liewe vriende, wees gehoorsaam, kry disipline, ne? ons allemaal, kan julle dink as ons land gehoorsaam is aan God, ons wat sê ons is 80% Christene, is een joke vriende, is een absolute grap, sê ons 80% werkelijk Christene was in hierdie land, is ons een modelland in die wereld gewees. Maar kom ons sê net even mekaar, kom ons wees radikaal gehoorsaam aan God. Vriende, mag julle Godse liefde ervaar, Jesus genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.